Goeiemôre vriende. Dit is vir my 'n heerlike voorreg om u te kan verwelkom. Ons gaan mekaar later nog verwelkom, maar ek wil sommer sê dat die van julle wat ingekom het en besoekers is hier by ons vanoggend oor die doop, en jy het gejaag om hier uit te kom. Daar's heerlike koffie in die voorportaal wat jy vir jou kan gaan haal en jy kan dit in die kerk inbring. So welkom, ons is nou opstaan om te sing en jy is nog lus vir 'n koffie. Daar is nog heerlike koffie daarvoor. Vriende, kom ons gaan met mekaar 'n paar saam sing. En dis vanoggend 'n doop en is vanoggend miskien is jy lank gelede in 'n kerk gewees of die eerste keer vanoggend hier by ons in die kerk. En ons gaan vanoggend sommer die liedere so 'n bietjie meng. Nou ons het gewoonlik 'n groepie voor, maar dis 'n uitnaweek, so ons het 'n bietjie vergeet dat daar is. En ons het so bevoorreg, ons is die beste oralis in die Wes-Kaap. So ons sing baie lekker saam Susan, maar julle ouens moenie dink aan die ou oraliste nie, want dan gaan jy nie byhou nie. Jy moet lekker vinnig sing en luister aan die orgel, want hierdie antie kan die orgel slaan, hoor. So, kom ons staan, dan sing ons 3 van die bekendste ou haleluja. Jy kan voel of jy saam met jou oupa in die huis is, maar dis die mooiste liedere in die kerk, is ou haleluja's. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Kom ons staan en sing ons lekker saam. Vriende, nou is ons lekker opgewarm. Ek dink ons kan baie lekkerder sing as dit. Hierdie gemeente kan sing. So kom ons sing hierdie volgende lied. 'n Ou haleluja toe my Jesus hul kindertjies gebring het, by sy disippels hul belet gaan weg van die. Ek wil vanoggend later daaroor ook doopgesprek iets sê. Dat die disippels het in daai tyd het hulle die kindertjies weggewys van Jesus af. Hoekom? Want kindertjies se mortaliteitsvlak was 50%. So van alle kinders wat gebore is, het 50% van hulle dood gegaan tot op die ouderdom van 5 jaar. Want daar was nie dokters en sulke goed gewees nie. En daarom is kinders beskou as 'n mens op die ouderdom van 12. Julle weet nou nog die Joodse het 'n groot fees wanneer hulle kinders 12 jaar oud raak. En daar kon Herodes 2000 Joodse kindertjies doodmaak. Sonder dat enigiemand soort van oë getrek het, want kinders, maar soos honde in daai tyd gewees, hulle was nie gereken nie. En toe het die disippels hulle weggewys van Jesus af, want Jesus was te belangrik gewees. En liewe doopouers en
ons kan op baie meer subtiele maniere die Here al wegwys. Wat die Here sê, maar bring die kindertjies na my toe. Maar dat ons op Sondag op die golfbane is, of iewers daar in die mall, of by die see, en dat ons kindertjies nie na die Here toe bring nie, en nie groot maak in die naam van die Here. Ons kan presies dieselfde doen, as wat die ouers in daai tyd gedoen het. So die lied, en ons sê, kinders, moet die geleentheid gegee word om by Christus uit te kom. Kom ons sing die eerste, derde vers lekker saam. Kom ons sing die laaste lied, Halleluja 227, en net daarna, dan kan u bly staan, so kom ons sing hierdie saam. Ag vriende, as jy vir die eerste keer hier is by ons vanoggend en jy beskou jouself nie as 'n godsdienstige persoon nie, is ons bly dat jy hier is. As jy sal jy agterkom of as jy lanklaas in 'n kerk was en jy voel ongemaklik, ontspan. Ons wil niks van jou hê nie, maar ons wil graag iets vir jou gee. Ons wil hê dat jy die vrede wat kom as jy vrede met jou hemelse Vader maak, sal ondervind. As jy so 'n bietjie ontuis voel vanoggend, omdat jy dink ons is almal in hakies goeie mense en jy's nie so goed nie, moet jy onthou dat jy omring is met mense wat waarskynlik nog meer as jy gesond is. Moenie dat al hierdie mooi gesigte jou bluf nie. So almal baie welkom vanoggend, elke liewe persoon. Ek wil sommer net vra, ons is vriende en doopouers ook hier vanoggend. So as jy nou 'n familielid gesien het wat laat ingekom het en eintlik daar moet by jou moes gesit het, gaan haal hom en sê hy moet hier by jou kom sit. So hier's baie jong mense ook. Ons het al die jong mense in ons kerk maak vanoggend. En as jy nou alleen hier sit en jy spaai 'n baie mooi meisie iewers en jy besluit maar sy's ook alleen. Dan gaan sit sommer net langs haar. Dan sê jy vir haar, die beste one-liner in 'n kerk, 'n pick-up line is die beste plek om jou vrou te ontmoet is in die kerk.
Dan sit jy sommer net langs haar. So almal het 'n geleentheid gehou. So uit die bank uit sê vir die persoon langs jou, hoe lyk hy bietjie vreemd? Hulle is almal vriendelik. So kom ons groet mekaar en sê hallo en skryf waar jy wil gaan. Almal sê ook vir my so. Anders dan moet ek maar oor die ding praat. Jy moet maar net vir my wys as jy heeltemal so maak of vat ek 'n ander. Steek dit jou hand op, dan sal ek sien. Vriende, is daar's nou heelwat van u wat volgende die eerste keer hier is, sommer net as besoekers vir die doop, maar ek wil vra, is daar iemand wat volgende hier is, wat vir die eerste keer in ons gemeente is? Met ander woorde, jy het al klaar jou church hopping gedoen in die Parel, en jy's vreemd in die Parel gewees, en toe het jy nou 1 of 2 van ons dienste bygewoon, en jy het besluit, hierdie is vanoggend jou tuiste. Jy gaan nou hier bly, dis jou nuwe kerk, en jy wil hier by ons aangaan. Is daar sulke mense, ek wil vra net gou julle hande op te steek, mense wat die eerste keer hier is, maar sê, ons gaan nou hier bly, ons hou die vibe hier, ons hou van die gemeente, so ons gaan hier bly. Wil jy net gou julle hande lekker hoog opsteek, asseblief, hier's 'n oom, daar's ook mense, ons gasvryheidsbediening wil gou vir julle net 'n pamflet oorhandig, is vir julle elkeen iets, wat julle kan gaan oopmaak by die huis, gaan lees bietjie oor ons gemeente. Dankie Linda, wie ons is en waarheen ons op pad is, en ons vra dat almal wat vanoggend, julle wat in die koevert ontvang het, asseblief na die diens, julle net vinnig in die middelblok wil kom sit nie, ons wil net julle besonderhede kry, en dan gaan iemand in die week vir julle kom besoek by die huis. So, is daar nog iemand wat ek nie gesien het nie? Moenie net sien omdat jy nou sien kry, nou eers jou hand opsteek, dit nie vir jou nie. Wie is jy en waarvan af kom jy? Baie welkom by ons. Ja. En jy is vanoggend baie welkom ook by ons, hoor. Baie dankie. Vriende, al die ander besoekers ook by ons vanoggend, is daar nog iemand wat die eerste keer hier is en wat hier gaan bly? Okay, so baie welkom aan almal van julle. Ons het nou geleentheid vir offergawes, net voor ons die offergawe, of kom ons neem eers die offergawes, ek sal daarna net nog iets sê, baie dankie.
Here, baie dankie vir die offergawes. Dankie vir dat U vir ons so uit ons sokkies uitseën. Here, dat ons nie besef hoe baie ons het nie. Here, dat ons nie besef as ons vanoggend met 'n motor hierheen kom ry. As ons iewers vandag al eet ons net een keer gaan eet nie. As ons klein geld in ons beursie het en geld iewers in 'n bankrekening en as ons vandag enige vorm van vleis in ons vrieskas het, dan sê hulle is ons deel van die 10% rykste mense in die wêreld. Here, ons is so bevoorreg. En dit wat ons in die bordjie gegooi het, is dit wat ons wil teruggee vir U. Om te sê, Here, asseblief gaan bou U koninkryk deur die Strooidak kerk, ook in die Parel, maar ook in die wêreld. Dankie, Here, dat U vir ons lief is en so mooi voorsien. Gee vir ons oop beursies en gee vir ons oop harte om ruimte kan gee vir U koninkryk. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Vriende, terwyl ons diensspan gaan sit, wil ek sommer net sê, Attie het vir my hierdie vanoggend in die hand gedruk, toe sê hy vir my, Fanie, die van u wat nou nog nie gesien het, ons het voor in die voorportaal het ons 'n groen kus, vir die laaste 2-3 maande voor ons groot Williston fees, wat nou in einde Oktober is, en ons wil solank geld bymekaar maak, om meeste van ons uitgawes vir hierdie fees mee te dek voor die tyd. So, Attie het verlede Sondag gesê, as elke lidmaat net R50 ingooi, in daai kus, tot en met ons fees, dan gaan dit met ons goed, dan kan ons die fees, 'n ver pad, dat ons hom amper kan kontant aanbied. So die van u wat besoekers ook is, en iets vir ons gemeente wil bydra, voor in die portaal is 'n groen kus, en Attie sê, as u nou nie vanoggend sagte note het, hy sê, ons het 'n lekker netbank kaartmasjienkie ook, nee, en die ding gaan sommer direk in ons rekeninge. So jy moet nou nie laat u vanoggend nou sê, "Ai man, as ek nou net my geld hier gehad, as jy jou kaarte het, kan jy vir ons lekker help." So na die tyd daarvoor by Attie, sê hy, kan u asseblief bydra. Vriende, en dan wil ek sommer net vir en ek wil vir Skalk Pieterse en vir Abri de Swart wil ek verskillik dankie sê. Hulle het die hele inisiatief wat ons gehad het om 'n TV voorbetaal te sit, waar al ons foto's en as ons 'n fees het en al ons sendelinge se uitreike, waar die foto's die hele tyd gaan rol, en as jy staan en koffie drink of daar met mekaar gesels, kan jy gerus bietjie na al ons goed wat in ons gemeente gebeur, kan jy kyk. So ons het hom vanoggend vir die eerste keer geïmplementeer, die span het so 'n bietjie gesukkel om deur al die gadgets te gaan, en maar lyk my nou Hanno het hom aan die gang gekry. So Hanno vir jou ook en vir die hele span, vir Robert vanoggend van kommunikasie, baie dankie vir julle harde werk om dit daar te kry. Dan vir die besoekers, as jy nou daar in Ghana of iewers in Europa nog familielede het, wat nie vandag hier kan wees nie, ons stream al ons dienste op die internet. So jy kan na vandag se diens gaan kyk, net strooidak.co.za met www tyd. En dan gaan laai jy daai spesifieke preek af van YouTube af, en dan kan jy vandag se preek weer gaan luister, of die link stuur vir familie wat nie vandag hier kan wees nie. Vriende, kom ons staan, dan sing ons nog 2 pragtige liedere, Halleluja 143, vers 1 en 4, en daarna die Onse Vader, en dan kan u gaan sit weer na die Onse Vader.
Here, ons sit vanoggend hierso in hierdie kerkgebou, elkeen met ons eie stories, ons eie diskoerse, sit hier vanoggend, Here, met ons eie fliek oor ons lewe. En hier so baie diskoerse en stories wat in hierdie kerk vanoggend bymekaar is, dat as ons stories begin vertel, dan sou ons heel moontlik vir 'n jaar hier kon sit. Maar U ken elkeen van ons stories. U ken ons persoonlik. Here, of ons vir U persoonlik ken of nie, dit maak geen verskil in die feit dat U vir ons ken nie. Dit maak geen verskil in die feit dat U vir ons oneindig lief is. En dat U ons lewensverhaal en ons stories ken. Dat daar vanoggend van ons is hier in hierdie kerkgebou kon instap en wat gesê het, "Sjoe, ek weet nie regtig wat ek hier doen nie. Want ek glo nie regtig aan wat hierdie ouens hier doen nie." Of iemand kon nie ingestap het vanoggend gesê, "Maar dit is so lekker om net weer hier te kom sit in die teenwoordigheid van die Here." Of iemand anders wat nie kan stil raak op hierdie moment. Die WhatsApp of die SMS boodskap op wat kerk toe bly in jou gedagtes maal. Of die waar gaan ek môre geld vandaan kry? Of hoe gaan ek met my kind en ek wat verwyder is van mekaar, hoe gaan ek hiermee cope? Of hoe gaan ek met my besigheid kan aangaan in hierdie jaar nog wat eintlik maar besig is om te kwyn en agteruit te gaan? Here, so is elkeen van ons bepaalde 'n hoofstuk in ons lewensboek vanoggend. En die een gemeenskaplike deler in almal van ons se boeke is dat U vanoggend in elke hoofstuk saam met ons is. Dit voel nie vir ons so nie, Here. Dit voel vir ons of deure in ons gesig toegeslaan het, of dit voel vir ons of U ver verwyderd is. Miskien is daar van die sit en wat voel, maar ag, hierdie hele geloofsding is 'n foefie. Ek is net hier oor my vriende wat doen, sommer net om by hulle te kan wees vanoggend. Here, maak nie saak wat ons vanoggend dink nie. Ons weet dat U 'n heilige God is, 'n almagtige God, maar wat persoonlik afgekom het aarde toe. En my gebed is dat U deur die Heilige Gees met elkeen van ons persoonlik vanoggend hier sal praat. Here, dat ons 'n trompopbotsing vanoggend met U sal hê. Dat ons uit hierdie kerk uit sal stap en dat hierdie preek sal maal en resoneer in ons koppe en dat dit ons lewens sal gaan verander. Dankie, Here, vir U teenwoordigheid en dankie vir die lewe. Dankie dat U vir ons lief is. Amen. Vriende, ek wil sommer net in terme van ons geloof en die Christelike geloof wil ek vinnig vir jou 'n konteks gee, want dit help altyd as jy na 'n fliek kyk en jy weet in watter tyd van het hierdie fliek afgespeel. So as jy vir Krotoa kyk, dan wil jy weet dit is net nadat Jan van Riebeeck in die Kaap aangekom het. Dis die tyd wat dit afspeel en dit help vir jou. So ek wil vinnig net gou vir u die hoofbewegings, of as jy ook in Engels is vanoggend, die acts van hierdie toneel van Christus op aarde, van God se bemoeienis met die mense. Wil ek gou vir jou die vinnige bewegings net met jou deurgaan. Die eerste beweging in hierdie groot toneelspel van God met hierdie aarde, lees ons in Genesis 1 en 2. Eerste boek in die Bybel, die van die wat nie die Bybel ken nie, eerste boek, Genesis 1 en 2, vertel hy vir ons hoe God die hemel en die aarde geskaap het. Of dit 'n letterlike verhaal is, of dit 'n figuurlike verhaal is, daar kan ons die hele dag met mekaar stil raak en daar praat, maar dis 'n verhaal wat vertel hoe die aarde gemaak is. Dan in Genesis 3 lees ons hoe dat die groot sonneval plaasgevind het. Nou die grootste sonneval wat met Eva plaasgevind het, is maar net dat sy nie aan enige iemand wil onderdanig gewees het nie. So as jy volgens sukkel om aan jou vrou onderdanig te wees, of aan jou man, of jy sukkel om mense om jou te dien en onder mense te kan inkom en hulle en jy's vinnig op jou perdjie en jy het 'n ego probleem en jy wil mense wat iets aan jou gedoen het wat jy 2 keer terug bykom, moenie worry nie, is die ou virus van Genesis 3 wat maar nog net in my en jou in ons almal leef. So daai virus gaan reg deur, is die groot sonneval dat ons wil domineer en ons wil nie ander mense dien nie.
Dan die volgende groot beweging, die eerste beweging, die skepping, tweede beweging, sondeval, begin in Genesis 4 en gaan aan tot by Maleagi 4. Dis die laaste boek in die Ou Testament. En hierdie vierde beweging gaan oor God wat hierdie aarde probeer weer verander het. Weer 'n balans gebring het. Deur sy volk, die Joodse volk Israel. So hy het met een volk uitgekies, met hulle 'n verhouding gemaak. Hy wou die wêreld daardeur verlos en aan die einde van Maleagi lees ons dat daai plan van God het nie gewerk nie. Dan lees ons die vierde beweging van Genesis 1 tot aan die einde van Johannes 21 en dit is Jesus Christus wat aarde toe gekom het. Om ons te kom verlos het, om te gesê het die mense met die toring van Babel wil by my uitgekom het, hulle wil soos ek wees. Dis hulle grootste agteruitgang en sonde want hulle wil ook ander mense daarom oorheers en hulle kan nie by ons uitkom nie. En toe besluit die drie eenheid, maar een van hulle gaan afkom na ons aarde toe. So in ons geloof is die enigste geloof wat glo dat ons hoef nie by God uit te kom nie, maar hy kom af na ons toe. En daarvan lees jy in Matteus, Lukas, Markus en Johannes. Dan die vyfde beweging van Handelinge 1 af tot ongeveer Openbaring 20. Die vyfde beweging lees ons van die kerk van Christus, ons wat evangelie van Jesus Christus in die wêreld inneem. En wat by jou werksplek en as 'n straatkind by jou geldbedel en 'n bergie kom by jou uit wat Christus vir daai persoon gaan wees. En daardeur gaan ons die aarde probeer verander. En dan kom ons by die sesde en laaste beweging uit, wat ons almal glo, Openbaring 21:22, wanneer Christus weer sal kom in sy heerlikheid en al hierdie pyn en ellende 'n einde aan gaan kom maak. Hoe dit gaan lyk, weet ons nie, maar ons weet daar's 'n einde. Dis die 6 bewegings van die heilsgeskiedenis of God se beweging met ons. Vanoggend gaan ons saam lees uit die 4de beweging. In ander woorde, Christus se tyd op aarde. En ons gaan saam lees Matteus 8. So ek wil vra dat julle Bybel se uithaal, selfoon of jou tablet of iets voor jou kry wat jy die skrif saam met ons kan lees. Matteus 8. Ons gaan met mekaar saam lees uit Matteus 8 en daar wel vanaf vers 5. Ons sal ek wil vra dat u die Bybel sal oophou en ons sal gaan net oor daai voortlees. Vriende, voorheen in my lewe, toe het ek eendag 'n ouer oom ontmoet wat na 'n bepaalde dominee verwys het as 'n man van God. Nou, ons het al baie daarvan in die verlede gehoor. Iemand sal sê, maar daai ou is regtig 'n man van God. Dit is net vir my baie interessant, ons hoor nooit die woorde, maar daai is 'n ongelooflike groot vrou van God. En die persoon wat my na die Here toe gelei het, was 'n vrou. En ek dink baie keer dat vrouens se geloof vir my anders is, selfs meer uitstaan as mans. Maar besides the point, jy oud gepraat, hierdie is 'n groot man van God. Maar vriende, eintlik wat hy meer gesê het, is dat hierdie ou is 'n baie groot man van die geheime organisasie waarin hy en hy dominee aan behoort het. Dis eintlik wat hy probeer vir jou sê het. So hy het vir jou vertel hoe groot man van God is hy, maar sy uiteindelik so sousie met oorgooi. So die ou is eintlik 'n groter geheime organisasie ou. Hy en die dominee en so dis eintlik maar wat hy bedoel. Hy vertel jou maar van deur daai organisasie hoe groot man van God is hy. Vanoggend sit hier mense in hierdie kerk wat elke Sondag hier in die kerk is. Maar hier is ook heel waarskynlik mense vanoggend in die kerk wat net kerk toe kom as mense iets op hulle gooi. Daar's baie mense wat net kerk toe kom as jy iets op hulle gooi. As jy konfetti op hulle gooi, of as jy water op hulle gooi, of as jy kleid op hulle gooi, nee. So ons sê ook dit is hatch, match en dispatch mense, nee. As hulle match, as hulle trou, kom hulle kerk toe. As hulle hatch, as jy die
ons doop en dan is hulle dispatch, as hulle weer doodgaan, dan gooi ons goed op hulle. So dis, jy kry hatch, match en dispatch mense, nee. So, heel moontlik is daar hatch, match en dispatch mense, hier by ons in die kerk. Dan is die mense in die kerk vanoggend wat so elke tweede week kom, en dan is die mense wat so 1 keer 'n maand kerk toe kom. Die punt is, ons het almal, soos ons vanoggend hier sit, het ons opinies oor mekaar en oor mekaar se geloof. Hier sit vanoggend mense wat baie tuis voel en wat baie selfversekerd is en alles weet hoe dit hier werk, want hulle is die Strooidak kerk familie, is elke Sondag hier. Maar daar sit ook vanoggend iemand wat hier sit wat soms wat vreemd is. En wat uitvoel en wat voel maar hier's 'n klomp skynheiliges wat hier om my sit. Nee, ek moet net die doop dophou en net gou 'n paar foto's neem en I'm out of here. Want hierdie klomp skynheiliges, ek sien nie kans daarvoor nie. Vriende, so is daar ook 'n bekende ex-Springbok rugby speler in die Parel wat vasglo en daarmee te koop loop ook dat alle NG Kerk mense kan nie gaan hel toe, ons gaan nie hemel toe nie. As jy in die NG Kerk hoor, jy's nie groot gedoop nie, jy's nie deur die goed wat sy kerk aanhang nie, dan gaan jy hel toe. Vriende, hoe dit ook al sy en hoe jy ook al vanoggend geloof sien. Ek gaan nie met jou daaroor stry nie, ek wil nie met jou beklei nie, ek wil regtig nie met jou skouers stuur nie. Daarvoor hang die koffiereuk en die lekkerte wat ons hier bymekaar het nog te veel hier in die kerk. So ek wil regtig met jou beklei nie. Ek wil net hê jy moet vanoggend weet dat hierdie teks wat ons nou gaan lees, jou buite die boks vanoggend gaan laat dink. Of jy elke Sondag in die kerk is en of jy nooit hier is nie, hierdie teks gaan vir jou vanoggend pla en in jou kop ronddraai, terwyl jy gaan braai en by die doop is en die waarskynlikheid is baie hoog. Dit het my in die week, vriende, het dit my wakker geruk. En ek het op ander maniere weer oor geloof gedink nadat ek hierdie teks gelees het. So ek wil vanoggend vir jou sê, as jy gereeld in die kerk is en jy voel bietjie jou geloof is afgestomp en is stereotypies en jy bid in die aande by jou bed in vir stilte tyd en jy is so, jou gebed en jou geloof is so boring dat jy jouself in die slaap bid en dan raak jy môreoggend eers wakker, nê. Hierdie dag is vir jou. Maar as jy vanoggend hier is en jy het nie 'n verhouding met die Here Jesus Christus nie, maar dit is as gevolg van die kerk of die skynheiliges om jou voel en jy sê, "Hy is nie vir my nie." Vriende, you miss out big time. Want jy mis uit dat die mees sinvolle ding in jou lewe met jou kan gebeur en dit is om 'n verhouding met Christus te hê. Maar jy kyk vanoggend deur die bril en die stereotypes en die dogmas en die geloofspraktyke van die kerk vanuit jou kinderjare en jy het miskien toe al gesê, "This is not for me." Ek wil jou vanoggend uitnooi. Jy's 'n groot mens. Kry bietjie al hierdie konsepte uit jou kop uit en kom luister saam met my vanoggend vars na 'n nuwe teks vanoggend. Dis 8 vers 5 tot 13 vriende, ons gaan nou daar om saamleef. Ons sien groot geloof. Dink gou bietjie saam met my, nê. Ons sien groot geloof gewoonlik as mense wat naby Jesus is en baie naby Jesus wil wees. So daai is groot vrou van God, groot man van God. Sien ons as iemand wat baie naby Jesus leef. Ons sien dit gewoonlik as mense wat na Jesus wil stroom. Dit sien ons as groot geloof. Of wat in groot 700, 800,000 manne bymekaar kom oor 'n naweek. Dis groot geloof. Of ons sien groot geloof as iemand wat die Heilige Gees in so mate ervaar in 'n sekere diens of iewers dat hulle omval. Ouens blaas net so oor en dan val die ouens om. En dan ervaar ons so, maar God is nou hier. So as jy by God is en hy's by jou, sien ons dit as groot geloof.
Vanoggend gaan ons van ander geloof lees. Dit is die eerste plek in die Bybel, vriende, wat ons lees waar iemand nie naby God wil wees nie. Waar hy sê, gaan net weg van my af. Waar hierdie ou sê, ek groot geloof is nie om by Jesus te wees nie. Vir my is groot geloof juis om weg van Jesus te wees. En ek wil jou uitnooi vanoggend, want dit gaan jou geloofservaring nogal skud. Hierdie teks wat ons vanoggend lees, vriende, kom ook voor in Lukas en ook in Johannes. Nou die van u wat nie die Bybel ken of lees nie, elke keer in die evangelies as 'n teks baie belangrik is, en dit word vir jare daarna nog onthou, dan lees ons dit 2 keer in 'n teks, maar as dit oneindig belangrik is, dan lees ons dit in 3D. So jy moet vanoggend jou 3D brille opsit. Hierdie teks word 3 keer in die Bybel geskryf. So kom ons lees vanoggend vanaf vers 5. Hou die Bybels oop, soos ek aangaan, gaan ek daaroor praat. Nadat Jesus in Kapernaum aangekom het, het 'n offisier by hom hulp kom vra en gesê, Here, my slaaf lê by my huis verlam en verduur baie pyn. Vriende, die woord offisier in Grieks hier letterlik vertaal is 'n centurion. So die van u wat uit Pretoria uitkom, centurion. En wat is 'n centurion gewees? Dit was 'n offisier oor 100 soldate. So hierdie ou het 100 soldate onder hom gehad. Dis 'n centurion. So hy het baie mag gehad en hy het hierdie 100 soldate gebeheer. Kapernaum wat ons hiervan lees, is die belangrikste plek in Israel wat jy ooit as jy Israel wil gaan besoek. Jerusalem is nie die belangrikste plek vir jy as jy 'n Christen is nie. As jy 'n Jood is en jy volg die Joodse kultuur, gaan jy Jerusalem toe. As jy 'n Christen is, gaan jy baie tyd in Kapernaum spandeer. Hoekom? Want dis die plek waar Jesus groot geraak het. En dis die plek waar Jesus vir 3 jaar lank geleer het. Dis sy sinagoge waarin hy geleer het, dis sy tuisdorp. Jesus het gebly in Kapernaum. En dit is sy hoofkwartier vir 3 jaar gewees. Kom ons lees aan. Vers 6. En gesê, Here, my slaaf lê by my huis verlam en verduur baie pyn. Baie interessant, vriende. Lukas sê, as jy die Lukas evangelie gaan lees, sê dat 'n ander storie in die ander boek, sê dat die centurion, hierdie man oor 100, het 'n paar van die familiehoofde, is 'n paar Jode bymekaar gemaak. En toe sê hy vir die Jode, ouens, gaan sê asseblief vir Jesus, gevra vir hom om na my huis toe te kom. Want hoekom doen hy dit? Jode en Romeine, vriende, het mekaar gehaat soos pes. Dis amper soos die rasisme op hierdie stadium in ons land, tussen swart en wit. Rasisme by 4, ons sit op 'n tikkende tyd, 'n hele maar 'n tema vir 'n ander dag. Maar dit is amper so gewees. Nee, haat gewees tussen die Romeine en die Jode. En hier in die verhaal nog meer. Hoekom is hier haat? En jy moet dit verstaan. Kapernaum, vriende, lê langs 'n baie belangrike handelsroete. Dit lê langs die Via Egnatia. Letterlik vertaal die via is die weg langs die see. Hierdie handelsroete loop reg van Jerusalem af op, verby Kapernaum, deur die noorde, tot in vandag se Sirië, tot in Damaskus. En hierdie handelsroete het geloop en die mense het 'n klomp goed saam met hulle gevat om te gaan verkoop in Sirië. En dit is 'n baie winsgewende handelsroete gewees. En oral langs hierdie handelsroete, vriende, het die Romeine tolhekke opgesit. Nou as jy nog nie gery het van Pretoria af op na Polokwane toe en op na die noorde toe nie, weet jy nie wat tolhekke is nie. So jou kar is nog nie eens in derde rad en dan stop jy vir die volgende tolhek, nee, en dan gooi jy weer geld in en dan ry jy weer en dan die volgende tolhek. Ek sien nou sien julle wat koppe knik, so julle weet hoe dit daar lyk. Is nie so in die Weskaap wat ons net een tolhek het, daar's baie vriende. En by elke tolhek moes jy belasting betaal het. Maar hierdie ouens, vriende, hulle het nie gespeel nie. Die Romeinse soldate by die tolhekke het gesien dat daar 25% van alles wat jy by jou gehad het, het hulle by jou gevat. So as jy nou by die see van Galilea 100 visse gevang het, 25 het hulle by die tolhuis gevat. En daarom het hulle gehaat. Nou hoekom bly hierdie centurion in Kapernaum?
Want hy moes toegesien het dat die tolhek werk. Want die Romeine het al daai geld vir hulle gevat. So hier's 'n groot tolhuis in Kapernaum, en hy gaan nou en hy sorg dat hierdie mense hulle geld betaal by die tolhuis. Vriende, kan jy nog onthou wie het nog by die tolhuis gesit? Kan julle onthou by hierdie selfde tolhuis? Levi. Hoekom het Levi by die tolhuis gesit? Wie was Levi? Levi was 'n Romeinse soldaat, 'n tollenaar, maar hy het toe een van Jesus se disippels geword. Een van Jesus disippels wat hy geroep het uit hierdie selfde tolhuis uit. Jesus het daar verbygestap en vir Levi gesê, Levi, ek gaan jou nou nie 25% betaal nie, want ek het nie vis en so gevang nie, maar ek het vir iets anders, volg my. Vriende, jy moet oppas, Jesus doen anders met jou as hy in jou vasloop. As Jesus vir jou iets vra, vra hy nie vir jou net 10% of 1/10 van jou geld nie. Nee, Jesus vra sommer jou hele lewe, en hier volg Levi vir hom, hy stap agter hom aan. Vriende, maar volgens Lukas, het die Jode daarom so 'n bietjie van die centurion gehou, van hierdie ou. Hoekom het hulle hom gelike? Want in Lukas, as jy gaan lees, het hy vir hulle die sinagoge, wat as jy vandag gaan, ek was baie bevoorreg om in daai sinagoge te wees, en jy besoek staan die sinagoge nog steeds. So hierdie ou, wat ons van lees vanoggend, sy sinagoge bouwerk is so goed, dat hy 2000 jaar vandag nog staan. Vers 8, kom ons lees verder. Maar die offisier sê, Here, ek is nie werd dat u onder my dak inkom nie. Sê maar net 'n woord en my slaaf sal gesond word. Vriende, dis die eerste ou in die Bybel wat sê dat Jesus moet tog asseblief nie na my toe kom nie. Moenie onder my dak inkom nie. Het jy al ooit gehoor van iemand wat hierdie groot profeet Jesus wegstuur en hom nie by hom wil hê nie? Ons almal wil tog net hê dat Jesus by ons moet wees. Dat hy sommer net oor ons moet by ons bewaak en by ons moet wees. Ons wil almal vir Jesus by ons hê. Maar dis die enigste ou wat ek lees dit nie wil hê nie. Vriende, dit laat my dink van Jesus wat by jou is, aan die twee grappies wat ek al in my kinderjare gehoor het, van die een ou wat gery het met sy fiets, en met sy speelfiets, en daai tyd moet jy nog daai lisensieskyfie gehad het, en hy ry so met sy fiets, en die volgende oomblik stop die speedkop hom, en die speedkop sê vir hom, meneer, waar is jou lisensieskyfie? En hy sê, nee, hy het nou nie, en die ou sê, right, en dit is nog daai tyd, so hy boet hom nog min, hy sê, ek gaan jou R15 boet vir jou lisensieskyfie. En hy kyk so, hy sê, hierdie fietsebande is hom lekker glad. Hy sê, en as jy hierdie bult gaan afry, is daar moeilikheid. Hy sê, so jou bande is glad, ek boet jou R15 vir jou bande ook, so al R30. Hy sê, en waar is jou reflectors? As jy in die aand gaan ry, gaan niemand jou sien, en gaan jou doodry. Ai, meneer sê, jy weet, jy moet maar skryf, sê, ek het hierdie vlees, en hy skryf weer. En toe hy so skryf, toe sê hy, maar, ek skryf jou vir so baie geld, jy raak nie kwaad, jy sê gehoor, hoekom hy? Hy sê, meneer, hy sê, is mos daarom by my. Hy kyk so, hy sê, en dan lif jy ook nog, so, R20 vir jou. Vriende, maar hierdie centurion sê, Here, gaan weg, ek is nie werd dat u by my kom kuier nie. Here, u is te groot. Vriende, wat noem hierdie centurion vir Jesus? Wat staan in vers 8? Hy sê vir hom, Here, ek is nie werd dat u onder my dak inkom. En is verskriklik belangrik om dit vir u te kan vertel. Hoekom sê hy die woord Here? Die woord Here het in daai tyd, die Griekse woord is Kyrios. Dit het beteken, die een wat vir my gekruisig gaan word. Die Messias. Die een wat die Ou Testament al vir duisende jare oor voorspel. En op daai stadium, vroeg in Matteus, het daar nog nie een Jood vir Jesus erken as die Messias nie. Hierdie wildvreemde Romeinse soldaat, hy sê, u is die Messias. En vriende, hoekom sê die evangelies in 3 plekke lees ons dit volgende? En jy moet onthou, die boek Johannes het net 7 genesingsverhale in, waarvan hierdie een is. Hoekom lees ons dit vanoggend in 3D? Want die evangelieskrywer wil vir jou vanoggend iets uit hierdie gedeelte sê. En wat wil hy vir jou sê?
Hy wil vir jou sê dat ek en jy dink so gewoon en stereotypies oor God. Ek en jy dink so gewoon en stereotypies oor geloof en oor wie 'n man van God is en wie Christene vanoggend hier onder ons is. Hierdie teks wil vanoggend vir jou sê dat jou godsdienstigheid of vanoggend miskien jou gebrek daaraan so gewoon en konvensioneel is, vriende, laat dit eintlik vanoggend dood is. Hierdie gedeelte wil vanoggend vir jou sê, as jy nog al die jare dieselfde oor geloof gedink het, en jy besig is met ritueletjies of nie daarmee besig is nie, wil hierdie teks jou vanoggend ongelooflik verras. En vir jou sê, by God, is dit nie hoe jy dink oor geloof, dis nie dieselfde by God nie. Maar kom ons lees verder en ons kyk hoe werk dit by God. Vers 9. Ek is ook 'n mens wat onder gesag staan en ek het soldate onder my. Vir een sê ek gaan daarheen en hy gaan, en vir ander een kom en hy kom. En vir my slaaf doen dit en hy doen dit. Here, sê die centurion vir hom vanoggend, ek wil weet hoe gesag werk. Nee, sê hy vir hom, ek weet hoe gesag werk. Ek stuur 'n klomp ouens rond en doen presies wat ek vir hulle sê. Here, ek is ook magtig, maar ek is nie werd dat u onder my dak inkom nie. Ek is nie werd dat jy na my toe kom nie. Maak nie saak watter rang ek het in die weermag en hoe hoog en groot ek is nie. Vriende, so van rang gepraat, die van u wat in die weermag was, weet dat Joor gepraat het. En hoe dikker en hoe langer sy snaar is en hoe meer hy omkrul, hoe banger moet jy vir hom wees. Saam met Joor gepraat het, papi, dan luister jy. So vertel hierdie een ou my, hulle is 'n nuwe opname daar in die weermag. Hy sê en hulle staan hulle hele bataljon. Hulle het gehardloop, hulle is sweet en hulle moet gou-gou iets gaan eet en hy sê en hulle het hulle bereis en die saam met Joor skree, hoofbedeksels af, ons gaan met die Here praat en die ouens haal die af en hy sê en hulle staan so en die volgende oomblik stap hy so verby en hy druk 'n ou so voor die bors. Maar hy vir my, hy weet nie hoe hy dit gekry het, dis nou Murphy's Law, maar hy druk vir Hakkel Jannie voor die bors, nê. En hy sê vir Hakkel Jannie, "Jy, bid jy." En Hakkel Jannie begin, hy sê, "Liewe jy." En die ou kyk so, hy sê, "Ag nee man," hy sê, "Jy bid swak." Hy sê, "Bid jy." Nee. Vriende, as 'n samejoer het baie mag. Hierdie ou was 'n samejoer in die weermag gewees. Vers 10, kom ons lees verder. Jesus was verwonder toe hy dit hoor en hy sê vir die mense wat agter hom aangekom het, "Dit verseker ek julle, ek het nog nie iemand in Israel," hoor wat hy sê, "so 'n groot geloof teëgekom nie." Vriende, die direkte Griek sê Jesus hier, dit Jesus was uit asem van verbasing. Almal wil altyd 'n stukkie van Jesus gehad het. Vriende, toe hy daar in Johannes 6 die brood vermeerder, toe sê al die mense, is nou ons nuwe bakker van die dorp. Nou hy gaan elke dag vir ons lekker brood vermeerder. Hierdie ou gaan vir ons baie kos, ons moet by hom bly. Toe die vrou aan sy soem raak om gesond te word, toe hang sy aan sy soem. Kindertjies is na Jesus toe gebring. Almal wil na Jesus toe kom dat hy hulle genees. Vandag nog wil groot gelowiges baie van Jesus hê. Vriende, hulle wil ook baie Jesus mense om hulle vergader, want dan dra hulle geloof nog meer water. Maar nie hierdie ou nie. Nee, hy sê vir Jesus, jy's te groot en jy doen sulke groot werk op aarde dat ek jou nie vanoggend in my geloofshokkie kan kom sit nie. En dan sê Jesus die mooiste woorde in die Bybel, vriende, wanneer Jesus sê, in die Griek sê hy amen, amen, maar hy sê dit verseker ek julle, dan is dit soos wanneer jy CNN op die TV aansit en daar staan breaking news. Nie een van die woorde gebruik, amen, amen, of dit verseker ek julle nie. So as Jesus dit sê, raak al die skares om hom stil. Hy het net so een keer 'n week gesê, en dan luister hulle aandagtig. En dan sê hy, ek het in Israel nog nooit soveel geloof soos hierdie man gesien nie. Vriende, het God geloof in Israel gesien? Bid.
Hy het vir Moses gesien voor die Rooi See wat oopgaan en duisende soldate daar, 'n volk daardeur gevat het. 1 Konings 18 het hy vir Elia gesien wat gebid het en vuur het uit die hemel uit gekom en die altaar in die water opgelê. Elia wat gebid het en na jare se droogte dit weer kom reën in die land. God het al groot wonderdade in Israel gesien. Vriende, maar Jesus sê hier, reg deur die geskiedenis het ek nog nooit soveel geloof gesien nie. Verstaan jy vanoggend hoe hierdie gedeelte in 3D in die Bybel is? Jesus sê vanoggend vir jou, elkeen wat hier sit, ek het nie 'n gietpot nie. Ek het nie 'n mild nie. Daar's nie 'n Christenfabriek waar groot gelowiges en groot manne van God en klein manne van God en groot vrouens van God gemaak word nie. Nee, ek werk met elkeen van julle vanoggend, met elkeen van julle op my eie manier. Ek het vanoggend 'n plan met elkeen van julle wat hier sit, sê God vanoggend vir jou. Ek het 'n plan hoe elkeen moet wees en vir my gaan bid. En jammer as jy daai plan gesien het as stereotype en daaroor uit die kerk uitgebly het of daaroor jouself in die slaap gebid het. Jy kan 'n centurion wat eintlik van niks van God weet nie en nog nooit enigiets van die Joodse kultuur gehoor het nie. Hy kan hom gebruik. Hy kan jou en my vandag gebruik in 'n stuk in Suid-Afrika. Jy hoef nie 'n stereotype geloof te hê nie. Jy kan vanoggend vir die eerste keer in jou lewe in hierdie kerk wees en hier uitstap en weet, God gaan my nie los nie, want hy wil my gebruik in hierdie stukkende land waar ek en jy leef. Liewe vriend, die teks vra vanoggend vir jou, hoe opwindend, hoe buite die boks is jou geloof vanoggend? Of is dit maar boring en bloot 'n stereotype? Dit het niks vanoggend met kerkgang uit te waai nie. Dit gaan vanoggend met jou en Christus en vra, het jy 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus? Die vraag is vanoggend, gaan jy vanoggend deur hierdie teks verras word? Gaan jy anders dink? Of gaan jy vanoggend hier uitstap en net weer met jou lewe aangaan soos jy wil aangaan? Kom ons lees vers 11 en 12. Ek sê vir julle, baie sal van die ooste en die weste afkom en saam met Abraham, Isak en Jakob aan tafel gaan in die koninkryk van die hemel. Vers 12, maar mense vir wie die koninkryk bedoel is, sal in die diepste duisternis daar buite gegooi word, waar hulle sal huil en op hulle tande sal kners. Jesus sê toe vir die offisier, gaan terug en wat jy geglo het sal gebeur. En sy slaaf het daar op daardie oomblik gesond geword. Vriende, ek wil begin afsluit. Jesus sê dat hierdie stereotype geloof, hierdie binne die boks geloof, vanoggend, en jy moet mooi luister is wat hy sê in hierdie gedeelte, implisiet, dat dit hom naar maak. Dat net soos die Jode soos in die Ou Testament kan besig wees met 'n klomp Britse heeltjies, maar ons kom glad nie by Christus se hart uit en sy hart vir hierdie land nie. Hy sê vanoggend hier, daar sommige godsdienstige wees die gooi sal word. Maar Jesus sê ook vir ons vanoggend, dis die doodgewone mense. Die slavin in Jairus se lewe wat gesê het, in Naaman se lewe wat gesê het, maar ek ken 'n God daar iewers in Israel wat vir jou kan gesond maak. Klein dogtertjie wat gestaan in skottelgoed was het. Dis die straatkinders, die nie godsdienstiges, wat soms die beste vir jou uit God uithaal. Wat sal God vanoggend, vriende, oor jou geloof sê? 'n Geloof wat maar altyd dieselfde gebedjies opsê en dieselfde ritueeltjies deurgaan? Of sal hy sê, so geloof het ek nog nooit in Israel, in Suid-Afrika, in die Parel, in Waldewee of in Bekwenie gesien nie. Nie 'n godsdienstige geloof nie, vriende. Nee, 'n geharde Romeinse centurion
het die grootste geloof nog ooit in Israel gehad. Verstaan nie vanoggend hierdie teks. Here, U is so groot, sê hy, spreek maar net 'n woord en my slaaf sal gesond word. Ek wil vanoggend vir jou sê, Here, U is so groot, spreek maar net 'n woord. En die droogte, die korrupte regering, my kind, my ma. Vriende, God sal jou verras. Mag jy 'n wakker lê week hê oor hierdie teks. Ek bid elkeen van u slapelose nagte toe oor hierdie teks in hierdie week wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, U wil vir ons kom sê vanoggend, ek pas nie in julle geloofsboksies in nie. As julle altyd gedink het 'n groot gelowige wil baie van God hê en baie groot goed vir God doen. Lees ons vanoggend, Here, dat groot gelowiges nie groot goed vir die Here hoef te doen nie, maar net goeie goed. Here, en kom sê ons vanoggend vir U, kom verras ons wanneer ons vandag hier uitstap. Deur vir ons te sê, jy het nou lank genoeg kruip agter die verskoning van ek is nie 'n kerkmens of 'n godsdienstige mens of ek is nie regtig religieus nie of ek is nie soos daai klomp skuilheiliges in die kerk nie. Die vir ons wil sê, maar daai renasietjies van jou het jou gehelp vir 'n tyd lank, maar dit help nie verder nie. Want ek wil jou kom ontmoet op 'n verrassende manier. Ek het jou lief net soos jy is. Ek wil jou en ander mense in die Parel en Bekwene en Waldewee in Suid-Afrika se lewens gebruik net soos jy is. Dankie dat ons vanoggend kon lees, Here, dat die grootste geloof in Israel nog ooit was iemand wat nie eens met U kontak gehad het nie. Wat nie eers vir U onder sy dak ingeneem het nie. Here, hierdie teks kom gee vir ons 'n totale ander perspektief op wat die koninkryk is. Dankie, Here, vir U liefde en U genade in ons lewe. Amen. Vriende, vanoggend kan die doop vir jou wees iets wat jy gehoor het, alle mense doen as hulle babas het, en as jy aan die, soos die ou tannie gesê het, aan die Christelike geloof behoort, dan moet jy dan iets op jou baba gooi, en jy moet hom doop, en dis so half, jy hoop die Here sien dit raak, en jy wil hom net jou kind so 'n bietjie wegstuur, en net so dan ek het hom die reg gedoen. Nee, vriende, dis nie waaroor die doop gaan nie. Met die doop kom jy vandag en jy sê, Here, ek kom bring my kind vir U, hierdie is die induik in die swembad van die gala. Die gala begin vandag, maar ek sal seker maak, hierdie kind swem tot aan die einde toe. En ek sal vir hom die pad wys, en ek sal met hom die pad stap, tot aan die einde toe, en dit is wat ek vandag hier kom beloof. En daarom kom jy as ouer vandag, en jy kom sê vir die Here, Here, ek beloof, dat ek hierdie kind, na die beste van my vermoë van U sal vertel, sodat hierdie kind so gou as moontlik met 'n verhouding met U kan begin. En vriende, hoekom doop ons dan die babietjies klein vanoggend? Om gee vir hulle die potensiaal van God wat vir hulle in die kruis gesterf het, en hy kom sê vir hulle, ek het reeds alles vir julle gedoen. Julle ma en pa gaan julle groot maak, sodat julle iewers in julle lewe antwoord daarop, en dan vind verlossing plaas. Ons kan nie Jesus se daad van liefde aan die kruis van die babietjies weerhou, dat hulle eers die Here moet neem nie. God kom altyd eerste met sy liefde na die kind toe. Daarom wil ek nou vra, dat die volgende doopouers asseblief voor my, voor die kansel sal kom verskyn. Ek wil eers vra dat Tony en Larissa van Bosch, hier sal kom staan. Julle kyk vir my, net met julle rug na die mense toe. Klink, kan ek so 'n klein bietjie meer klank kry? Dankie. Staan sommer so, dan kyk julle vir my, en dan langs hulle vir Nikkie en Nisa die Jager. And then, brothers and sisters, it's a privilege for me to call Johan and Lisa Kirsten to the front. I had the privilege to do their marriage 6 years ago. Lisa is from the Ukraine,
and grew up in a Christian family. As you know, the East Europe countries are very much in terms of their belief and what they believe in. And Lisa, she said she started to understand Afrikaans. She even used the words. So I can do it in Afrikaans. So she will understand. But Lisa, also very welcome. Dan langs hulle Duprey en Christel Leroux. Lisa en Duprey Leroux. Christel en Duprey Leroux. En dan Jacques en Cornel Meton. En dan langs hulle Jaco en Elsje van 'n Westhuizen. Jacques en Cornel Meton. En dan Jaco en Elsje van 'n Westhuizen. Liewe doopouers, kom almal in. Liewe doopouers, julle gaan vandag die grootste, maar die wonderlikste belofte voor God maak. Julle gaan beloof dat julle hierdie babietjies van julle gaan groot maak sodat hulle die Here Jesus kan ontmoet. En ouers, wat ek vir julle wil sê, ek is een van daai mense wat sê dis goed as daar godsdienst in skole verkondig word. Ek het nie probleem daarmee nie. Maar ek is iemand wat daarvoor gaan beklei nie. Want ek is iemand wat gaan beklei dat ouers en mense in hulle huise weer huisgodsdienst hou. Wanneer kinders na selgroepe geneem word, dat kinders kerk toe gebring word. Want as die kind by die ouers van Jesus gehoor het, is dit genoeg. Maar as die kind nie by die ouers van Jesus hoor nie, sal die skool en die staat en almal daar rondom sal amper nooit genoeg kan gee vir die kind nie. So julle kan vir die kind alles gee en net nie 'n skool nodig om jou kind van die Here te vertel nie. Julle gaan vir hulle self van die Here vertel. Ek wil vir julle 3 vrae vra. Beloof julle om julle kinders elke dag by die Here Jesus uit te bring, sodat hy julle kinders 'n verlosser en saligmaker word, en dat hulle klare keuse vir hom maak nog selfs voordat hulle skool toe gaan. Glo julle as ouers in die Ou en die Nuwe Testament dat ons dit hier gaan verkondig in die sonnaarskool, in die belydenisklasse, dat ons julle kinders uit hierdie boek uit gaan grootmaak. En dan die derde plek, glo julle aan 'n drie-enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Tony, wat is hier op jou antwoord? Larisha, joune? Nikki, joune? Nisa? Lisa? Johan? Christel? Duprey? Jacques? Cornel? Jaco? Elsje? Ek wil nou vra dat die babas ingebring gaan word, en terwyl die babas ingebring gaan word, gaan Anke sommer vir die babietjies 'n lied sing. So babietjies hou ook van kinders, so sy gaan sommer vir die kleintjies 'n lied sing. En ek wil vra terwyl sy sing, dan gaan die babas ingedra word. Baie dankie. Jesus roep die kindertjies, moet al nie verander nie. Hy wil omhels en seën en sy liefde al verleen. Here Jesus, U alleen kan ons kindertjies so seën, dat ons in ons harte weet, U sal hulle nooit vergeet. Dankie vir genade, Heer, dankie dat ek van U leer. Dankie dat U woord en Gees my ook laat gehoorsaam wees. Dankie Anke. Vriende, ek wil vra dat die oumas en die oupas
oupas en die besoekers en die kleintjies wat nog nie 'n doop gesien het nie, dat julle almal hiernatoe sal kom en ek wil vra dat die doopouers sommer so 'n bietjie sal omskuif, net soos julle staan, en dat die oumas en oupas hier saam kan kom staan. Kom kyk gou hoe word julle kinders gedoop en die kleinkinders. Hierdie is 'n familiebesigheid, vriende. Ek wil vra dat hulle asseblief na vore sal kom. Julle kan sommer hier op die verhoog kom staan, hier om my. Of julle nie van ver af foto's te neem nie, maar van naby. Hier's nog 'n plek hier agter my ook. Oumas, oupas, kom staan hier voor asseblief. Zara van Bosch, ek doop jou in die naam van God die Vader wat gesê het, laat daar lig wees en daar was lig. En ek doop jou in die naam van Jesus Christus. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Jy kan maar kom. Nee, staan niet zo. Nicolaas David de Jager, ek doop jou in die naam van God die Vader, wat gesê het, kom ons maak die mense as ons verteenwoordiger. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus, en ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Vriende, dit is soos Eva, maar dis Jiva. Alright, dis haar naam. Jiva, Kirsten, ek doop jou in die naam van God die Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees, wat vir jou gaan help om heilig te lewe. Amen. Dis 'n sterk girl hierdie, sy wil nie gaan lê nie. Eldo Dupreile, ek doop jou in die naam van God die Vader. En ek doop jou in die naam van Jesus Christus wat gesê het dat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Is daar nog 'n baba? Ja. Sorry, Jaco. Ek is miskien oud maar gesien. Wat is sy naam? Azale. Famke van 'n Westhuizen, ek doop jou in die naam van God die Vader wat jou baie liefhet. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus wat vir jou intree by die Vader. Ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Here, baie dankie vir Famke en vir al hierdie pragtige babietjies. Dankie Here dat U vir hulle so mooi gemaak het. Dankie dat ons die wonder van U argitekliefde so in aksie kan sien. Here, ek bid vir die ouers, vir die grootste verantwoordelikheid. In die wêreld waarin hulle die kindertjies instuur is rot. Ek bid Here dat hulle die kinders van elke dag vir hulle dit sal voortleef en hulle by Jesus sal uitbring. Maar dis die anker in hierdie kinders se lewe. Ek bid Here dat U hierdie babas sal seën met 'n goeie huwelik waarin hulle kan groot raak. Met wonderlike oupas en oumas wat vir hulle liefhet. Here, en ek bid nogtans dat hierdie kinders vir U sal volg en lief hê.
maar dat hulle Suid-Afrika 'n beter land sal maak om in te woon. Ons vra dit in die wonderlike naam alleen. Amen. Is daar nog 'n baba? Ek is baie jammer. Jammer, Jacques, hoor. Hy lyk pragtig. Luan hier as dit. Luan, Eras jou in die naam van God die Vader. Doop jou in die naam van die Gees omdat hy ons help om heilig te lewe. En ek doop jou in die naam van Jesus Christus. Amen. Jammer, Jacques. Vriende, is daar nog 'n baba? Is almal nou. Ek wil vir die paas vra om julle babietjies so te vat en hulle so op te hou soos 'n Lion King, asseblief. En dan stap julle sommer in die kerk se gange af en dan wys julle vir die gemeentelede hoe lyk hulle nuwe gemeentelede. Hou hulle lekker hoog, julle is mos trots. Vriende, kos gee vir hulle dan 'n lekker hande klap. Die paas hou vir die baba so. Baie dankie. Ons gaan vir die ouers 'n handdruk gee en dan net vir julle 'n Bybel en 'n doopseël oorhandig. En as julle dit klaar gekry het, kan julle maar weer gaan sit. Baie geluk, Jacques. Ek jammer hoor. Hallo Janet. Baie Clarissa hoor. Geluk Tony. Sorry. Baie geluk hoor. Baie geluk Elsje. Ja, sy's pragtig hoor. Baie geluk Jaco. Baie geluk. Congratulations. Okay. Geluk, baie geluk stel. Hoor, geluk doen prei. Vriende, dit is my so lekker vanoggend met al die babas en al die kinders hier. Dis wat 'n kerk is. Ons is 'n familie in Christus. So laat hulle maar 'n waai en rond hardloop. Dis die kerk. Ons gee vir hulle almal 'n hande klap. Baie dankie julle. Sommige vir die doopouers en die oumas en oupas en die babetjies wil Anke gou nog 'n lied vir julle sing. Ek is klein, maak U self my lewe rein, laat ek altyd van U leer, laat ek groot word tot U eer. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my. Sterk my en vorm my tot U eer. Heiland, laat my nooit vergeet dat U alles van my weet. Al is niemand ook by my, sal U Here by my bly. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U eer.
Dankie Anke. Vriende, ons gaan ons slotlied nou sing. Net voordat ons slotlied sing, u sal onthou so 'n paar dae gelede het ek vir u gesê dat ons het vir Morney by ons in die kerk. Dis die man wat al ons tuine om die kerk mooi hou, die pastoortuine. Hy kan verf, hy kan enige iets doen. Jy moet eintlik 2 mense permanent werk. Morney doen dit alles op sy eie. Fantastiese, positiewe mens wat al vir hoeveel jaar elke oggend presies die regte tyd hier in die winter in die reën ry hy met 'n fiets daar van die tonnel af tot hier by ons kerk waar hy werk. En toe so tyd gelede het ek agtergekom dat die krag by sy huisie nie. Het ek inisiatief geneem omdat ek weet met hom. Ek toe vir hom sonpanele begin bymekaar sit en 'n inverter en batterye sodat ons in sy huisie vir hom lig kan sit, dat hy 'n yskas in die somer kan hê waar hy sy vleis en goed kan sit en waar sy kinders in die aand bietjie kan televisie kyk. Die projek kos so R11,000. Ek het heidaglik op hierdie stadium so R9,000. So ek wil sommer vir Jean Jansen van Rensburg baie dankie sê dat hy my hand gevat het met die beplanning met 'n klomp goed rondom dit. Vriende, as daar van u is wat voel maar ek wil nog 'n bydrae maak. Want ek wil in hierdie week dit opsit en vir hom sy eie krag kan gee by sy huisie. Kan u my kontak as u 'n bydrae wil maak? Ek sal dit baie waardeer. Vriende, kom ons sluit af met lied 308. Sê vir die Here, kom en verras my met 'n nuwe geloof vandag, maar neem my hele lewe en laat dit wy, maar kan ek dit vir Suid-Afrika kom gee, vir u werk in hierdie land. Ons sing dit lekker vinnig, vers 1 tot 5, u sal die wysie herken.